Goeiedag, ek is Tertius en vir die van julle wat nie ingeskakel het, ons is besig met 'n reeks praatjies oor hoe om 'n lewe van oorwinning te lewe in die tyd wat ons leef. En dit gaan oor die basies van Christenskap. En dit is baie belangrik, ons praat net, om te verstaan, ons praat net 10 tot 15 minute, baie kort videoetjies. Ons gaan nie te diep in die onderwerpe nie, maar later sal ons dieper in baie van hierdie onderwerpe ingaan om meer detail te hanteer daaroor. So dit is baie belangrik dat jy die vorige video's gaan kyk. Ons is vandag op die 18de video van die reeks, daar gaan plus minus so 50 van hulle wees. En dit is baie belangrik dat jy gaan kyk dit wat volg hierna en dit wat voorheen gevolg het, want daar kom baie stukkies uit wat ons nie in een lesing kan hanteer nie. Maar ons probeer hou by 10 tot 15 minute kort videoetjies wat 'n mens vinnig kan kyk deur die dag. So ons gaan vandag gesels oor 'n onderwerp wat baie mense vra het en dan wat daar baie bespiegelinge is, en dit is oor genees God nog vandag. En ongelukkig, omdat dit kort video's is, sal ek nie baie getuienisse kan deel nie, of nie getuienisse kan deel nie, maar dit sal in die reeks volg, waar ek bietjie dieper daaroor gaan gesels. Ons gaan lees vandag uit Matteus 8 vers 16 tot 17. Toe dit aand word, het hulle baie wat in die mag van duiwels was vir hom gebring. Hy het die geeste met die woord uitgedryf en al die siekes gesond gemaak. So is vervul wat deur die profeet gesê is, hy het ons lyding op hom geneem en hy het ons siektes gedra. Nou, dit is 'n messiaanse profesie waar Jesaja gekom het en sê, maar dit is wat Jesus gaan doen. Jesus het deur sy wonde, deur wat hy aan die kruis gedoen het, deur die genade wat hy vir ons agtergelaat het, het hy ook vir ons genesing gegee. Nou, baie mense sal vandag redeneer en sê, maar die Here gebruik vandag ander maniere om te genees. En ek dink die groot feit is omdat mense nie genesing verstaan, en genesing verstaan wanneer God dit doen nie, dan gryp ons na alles wat buiten dit is. En daarbey sê ek nie dat die Here nie ander maniere gebruik nie, soos die mediese wetenskap nie. Maar God kom en hy genees nog, en hy maak ten volle nuut deur sy genesing vandag. En ons sien dit nie, en daar is baie redes hoekom ons dit te sien nie, wat ons later meer gesels, môre sal ons so 'n bietjie daaroor raak. Maar hier is duidelik vervul, en dan as ons die profesie in Jesaja gaan lees, Jesaja 53, vers 3 en 5 sê hy was verag en deur mense verstoot. 'n Man wat lyding, wat pyn geken het. Iemand wat wie mense die gesig wegdraai. Hy was verag, ons het hom nie gereken nie. Tog het hom ons lyding op ons geneem. Ons siektes het hy gedra. Maar ons het hom beskou as een wat gestraf word, wat deur God geslaan en gepynig word. Oor ons sondes is hy deurboor. Oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring, was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Hierdie genesing verwys nie noodwendig net van 'n genesing van emosionele probleme, maar dit is 'n fisiese genesing. Dit is 'n genesing van die siektes wat ons het. En dit lees ons verder as Jesus die opdrag dan verder aan ons gee. En wat ons moet verstaan, is dat die genade van God, wat baie mense so verkeerd na kyk, en ons het bietjie daaroor gesels in vorige lesse, baie mense verwar dit met barmhartigheid. Barmhartigheid is dat God genadig is, dat hy ons as sondaars gered het. Dis deel van die genade van God. Baie mense dink maar, goed, nou verstaan ek dat ek hoef niks te doen om my verlossing te verdien nie, God het dit vir my gegee, dis genade, dis deel daarvan. Maar deel ook van die genade is die gesag wat God vir ons gegee het. So in vandag se tyd het God vir ons die gesag gegee oor hierdie tipe goed wat ons nou verder gaan lees. 1 Petrus 2 vers 24 sê, hy het onsself, ons sondes in sy liggaam aan die kruis gedra. Daardeur is ons vir die sonde dood, maar kan ons lewe in gehoorsaamheid aan die wil van God. Deur sy wonde is julle genees. En dan is dit weer 'n aanhaling wat hy dan praat van Jesaja, wat hy daarvan praat. Jakobus 5 vers 14 sê tot 15, is daar iemand onder julle wat siek is? Laat hom die ouderlinge van die gemeente inroep, en laat hulle oor hom bid, nadat hulle hom in die naam van die Here met olie gesalf het. En die gebed van geloof sal die kranke red. En die Here sal hom oprig, selfs as hy sondig genoem, sal dit hom vergewe word. So hier weer duidelik is 'n opdrag dat sê, as daar siekes in die gemeentes is, kry die leiers van die gemeente, en dit moet mense wees wat verstaan dat God genees. Dit beteken nie dis iemand met 'n titel of 'n ampt nie, maar iemand wat verstaan dat God leef. Jy weet, ek hoor baie keer aan mense sê, die mense, as die Here wil, laat hy hierdie persoon genees. En dit is 'n gebed van ongeloof, want duidelik sê die skrif vir ons, die skrif sê,
God het reeds aan die kruis gesterf vir ons siektes. Hy het reeds ons siektes oorwin. So om te sê, as dit die Here se wil is, dat hierdie persoon moet genees word, dan is dit nie 'n Bybelse gebed nie. Want die Bybel sê, dit is die wil van God. Hy het dit klaar vir ons gedoen. Ons moet dit ontvang, ons moet daarin glo, en ons moet ons hoop daarin sit. Matteus 10 vers 7 en 8 sê, gaan verkondig, die koninkryk van die hemel het naby gekom. Maak siekes gesond, wek dooies op, reinig melaatses, dryf duiwels uit, julle het dit verniet ontvang, gee dit ook verniet. So hier kom Jesus en hy gee die opdrag aan ons. Hy sê nie vir ons, bid vir die Vader dat hy julle genees nie. Hy sê, gaan julle uit. Ek het julle die gesag gegee, as gelowiges, om uit te gaan en siekes gesond te maak. Dit gaan nie oor 'n krag wat ek het nie, dit gaan nie oor myself nie, dit het niks myself te doen nie. Maar ons kan nie van God iets vra wat hy moet doen vir ons. Sê, Here, genees ons, as hy vir ons gesê het, maar ek het vir julle die gesag gegee om dit te gaan doen. Julle gaan nie vir my hoef te vra nie. Ek gee julle die gesag om uit te gaan en siekes gesond te maak. En dit is iets wat ons moet verstaan. Dis iets wat die Here reeds vir ons gegee het, en dit is deel van God se genade. God se genade is die volheid van die krag wat hy deur Jesus vir ons gekry het, wat Jesus die dood oorwin het, siektes oorwin het, alles oorwin het, sodat ons daardie volheid van God se krag tot ons beskikking kan hê. En dit is die Heilige Gees wat in ons leef. Maar ons verstaan dit nie so nie, en ons wil vir die Here vra om dinge vir ons te doen wat hy reeds vir ons die gesag gegee het en sê, dit is die potensiaal wat in julle is. En ons het 'n bietjie gesels oor die gesag van Christus in die vorige lesing. Matteus, ons het dit nou gelees in Matteus 10, Markus 16 vers 15 tot 18 sê hy het vir hulle gesê, gaan uit die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die hele mense. Wie tot geloof kom en gedoop is, sal gered word. Wie nie glo nie, sal veroordeel word. Die wondertekens sal voorkom in die wat glo. In my naam sal hulle duiwels uitdryf. In ander tale sal hulle praat. Met hulle hande sal hulle slange optel, en hulle sal iets drink wat dodelik giftig is, sal dit hulle geen kwaad doen nie. Hulle sal siekes die hande oplê, en die sal gesond word. So dit is weer eens gesê, in Markus wat hy sê, dit is die tekens wat voor sal kom, by die wat glo. By die wat glo in die genade en die verlossing van Jesus Christus. Sê hy hierso, hulle sal siekes die hande oplê, en hulle sal gesond word. God genees nog deur wonderbaarlike werke vandag. Dit is 'n leuen om te sê, maar hy doen dit net as dit sy wil is. Dit is sy wil. Deur sy wonde het daar reeds vir ons genesing gekom. Dis klaar daar, dis 'n potensiële krag wat daar is tot ons beskikking. Maar ons moet verstaan waaroor dit gaan. Ons moet kan glo dat dit is wat God wil doen, en nie die verkeerde leringe aanvaar wat sê, maar God doen dit nie meer vandag nie. Daar is redes hoekom mense nie genees ontvang, wat ons môre net so vlugtig na gaan kyk. Maar die wil van God is dat ons genesing sal kry, want hy het dit reeds vir ons gegee. Ek vertrou jy dit geseënd gevoel, deel dit met ander mense, deel die bladsy, die inligting is aan die einde van die video, en mag jy 'n geseënde dag hê.